Jullie gaan staan als de deur komt. Hallo. Oké. Dat is een manier, man, hè? Ja, hij is nogal groot. Kijk even nog hier, Nicky. Dat is een manier. En die woonbeet, waar is het klein voor rijsperl? En hij leert het niet weer hier. Ik heb net weer een uur maar te laten. Dit is het over het plaats is. Zwaar, nee. Ik weet wel wat. Zo. Daar weer gereden, wij zien hier. Is het, ik ben het aan. Ja. Dit is wel rijsperl. Laat het doen. Oké. Ja, zie je dan. Die honderd is geplaatst. Nee, die honderd moet so te kere gegaan en ek dink ek gaan net die honderd skree hulle moet stil bly en hy kom kyk en hy gaan nie kom sluit aan hom. Hoe lang het hulle geplaatst? Heel aan. Nee, nee, dit is Ja, hulle het 10 minute nog 10 minute geplaatst. maar net net skielik ons aan die As hulle blok. meer as 'n sekere tyd plaas. En dan kom kyk ons gewoonlik En uit. wat gaan die Want buite hy aan? is nie buitekant. Die enige wat buitekant rond. Ek is gevaar dat hy nie in die gas is. Ik heb die omdraai toe, hij komt amper af. Ja, maar hy is Ik afgelopen. dacht toen maar, als ik kom dat ik gewoon naar de hond af moet. Nee, hy sal nie na. Dis al die nader. Maar Die honden, hij kan goed door hem laten Van die slang is dus reg. Maar ons dan gewoonlik blaf hy vir die enetjie wat buitekant rondloop en hy sê gewoonlik blaf hulle vir hulle. Maar as hulle nie ophou nie, dan kyk hy toe nou hoekom hulle nie ophou blaf nie. Ja. Ja, dat ja. Nee, lijkt je raak gebijt niet. Ja, die Maar honderd is nie nader om te wees. hij heeft die gewoonte gehad dat de slangen dat raak gebijt. Is hy? Presies ja, om nie weg te sê om. Maar ik denk die ene toch, want die kant af van corner en jullie onder, daar kan Maar daai ene was nie in nie. Ja, maar nog Maar die steeds. tijd van die aand, hulle gaan nou veld toe as die son sap, moet hulle al terug wees waar hulle slaap. Oh. So hy was ergens gekorner in 'n huis of iets, het kom in 'n laat aand uit. Oh.